Goed, so môre aan almal weer en almal aan Bloemfontein. Ek weet julle kouer is ons kry, maar hier sit Kurt. Ek het nou vir ons saam gebid, maar ons kan blaai na Matteus 6, die wat Bybel sê. Matteus 6 vers 16. Matteus 6 vers 16 tot 18. En voordat ek daar begin lees, net weer so agtergrond, Jesus is hierso besig met die bergpredikasie en hy leer 'n klomp mense hoe om te lewe. Dis eintlik waaroor dit gaan. Hoe rig ek my lewe in? Hoe maak ek met ander mense? Wat verwag hy van my, God van my, hoe my lewe teenoor ander mense te lewe? So dis die hele agtergrond daartoe. En dan praat hy oor gebed en dan kom hy uit hierso by vers 16. Matteus 6 vers 16. Hy sê en wanneer jy vas, moenie lank gesigte trek soos die geveinstes nie, want hulle mismaak hulle gesigte sodat dit deur die mense gesien kan word dat hulle vas. Voorwaar, ek sê vir julle, hulle het hulle loon weg, maar jy, as jy vas, salf jou hoof en was jou gesig, vers 18, sodat jy nie die mense laat sien, dat jy vas nie, maar jou vader wat in die verborgene is, en jou vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergeld. Ons gaan net daar lees, vir eers. Nou wil ek amper vra, wie van julle vas en bid, hoeveel op te skeen, hoe gereeld doen jy soeits? Ek vra maar net jy wat vir jouself sal antwoord. Nou as ons kyk in die Nuwe Testament, waarom omtrent so 30 keer gepraat oor vas? Vas en bid. Nou weet ek nie wat jou eerste gedagte as vas by opkom is honger om. Nee, ok, maar dit hoef nie so erg te wees nie, maar ja, jy gaan honger. Maar dit is glad nie soos waarmoedig. Nou moet ons net ook sien, as ons in die skrif kyk, nee, Jesus sê, wanneer jy vas, nie as nie. Ek wil volgende moet ons praat daarover, oor vas. Wanneer jy vas, moet nie met lang gesigte rondloop. So, die feit dat hy sê, wanneer beteken, dis eintlik 'n normale ding wat ons moet doen, in ons Christelike leefwyse. Dis iets wat deel van ons normale leefwyse as Christene in ons verhouding tot die Here is. Dis hoekom maar daai woord ook gebruik. So wanneer ons vas. So dis nie jy weet hierdie opdrag. Ja, die nagmaal is ook 'n opdrag. Die samekoms van die gemeente is ook 'n opdrag. So vas is ook 'n opdrag, maar verstaan is nie hierdie onthou hierdie koue kliniese reëls nie. En daar, dit gaan ook nie oor 'n bepaalde plek of 'n tyd wat jy moet vas. Daar's nie 'n ritueel aan die begin. En eintlik, as jy mooi gaan kyk, Jesus se offer aan die kruis. Die Israeliete onthou nou, die Joodse volk het gekom en God het vir hulle gesê klomp goed, Levitikus, Numeri, Deuteronomium, al hulle wetsvoorskrifte. Daar's vastyde. Kyk, hulle het geweldig baie regulasies in daai stadium gehad om daar te kom. Maar al hierdie reëls is opgehef. Jesus Christus het die wet kom vervul. En daar's 'n paar goed wat hy nog vir ons sê, soos nagmaalviering, soos vas en bid wat voortgaan, maar dit as 'n ritueel het dit geëindig aan die kruis. As 'n ritueel het al die reëls en regulasies as koue kliniese rituele geëindig. En dis 'n nuwe verbond waarvan die gebod is, jy moet God lief hê. Lief. So daar's nie plek vir godsdienstighede wat geen waarde eintlik het nie. So hoofsaaklik is vas geassosieer as dit met rou, treur, met swaar goed. Daar was nie 'n fees gevier en almal sê kom ons gaan vas nie. Dit is 'n Spreuke fees. Want 'n fees is daar gebeur baie geëet.
So daar's dit gaan gepaard met 'n rou of 'n angs of 'n nood, 'n treurige einde. Toe die disippels, 'n klomp disippels vir van Johannes die Doper eintlik vra van Jesus se van vir Jesus hoekom sy disippels nie ook vas weet op die vasgestelde tye nie. Toe antwoord hy, hy sê in Matteus 9 sê hy vers 14 en 15, die dienaars van die bruidegom kan tog nie treur solank die bruidegom by hulle is. Maar daar sal daar kom wanneer die bruidegom van hulle weggeneem en dan sal hulle vas. Maar gebruik die woord treur. So almal is blymoedig, want die Here is nog by hulle, dan gaan die bruidegom weg. En nou is dit tyd om amper in treurigheid te wees totdat hy kom. Met alles wat ons hier op aarde leef, al die dinge wat ons sonder Jesus, sodat die Gees is ons voorspraak, maar verstaan, hy is nou net nie meer daar nie. So Jesus sê, terwyl ek nou by julle is, die vas gaan daaroor dat dit gaan met kontak met my. Nou is dit weg, so dan gaan julle vas, maar nou is ek nie by julle. So dis die antwoord wat hy gee vir hierdie mense. Nou vas. Dis nie 'n middel tot 'n hoër geestelike ervaring nie. Nou vas ek vir 3 dae of vir 1 dag en nou skielik is ek op 'n hoër geestelike vlak as wat ek nou die afgelope week was. Dis nie dit. Dit gaan nie die spesiale visioene of spesiale geheimenisse van die skrif laat beleef nie. Daar's 'n paar redes, dis so 5 of 6 goeie redes, daar kan waarskynlik meer wees, maar waarom ons eintlik vas? Nou die eerste het ek eintlik al reeds genoem. Ons vas in tye van hartseer. Kan julle wat het Dawid gedoen? Toe hy by Batseba die buite-egtelike verhouding gehad het, word daar 'n seun vir hom gebore. En die seun is kort daarna oorlede. Dawid het homself daar op die grond gaan gooi vir julle 'n paar dae en het gevas. Hy was bitter hartseer oor sy seun wat hy verloor het. Toe Abner gesterf het, 2 Samuel 3 vers 35. Het Dawid ook gevas. Hy het namens sy vyande gevas, kan jy glo? Hoor wat sê Dawid in Psalm 35 vers 13. Hy sê toe hulle siek was, was my klere rou. Ek het my siel verneder met vas en my gebed het bly terugkeer na my boesem toe hulle siek was. En hy praat van sy vyande. Die oude gesindheid wat ek ook maar mense kan hê nie. Nou by sulke geleenthede van diep hartseer, dan is vas eintlik 'n natuurlike mensreaksie, want weet julle, ek dink as ons kyk maar na die normale verloop van die lewe, wanneer 'n mens dalk iemand verloor naby jou, ek vat nou sommer 'n voorbeeld. Wie wil weet? Wie sonder? Is dit net jou, as jy in diep rou is? Wie is lus om feestelike kos te eet? Dit is eintlik 'n soort van 'n menslike reaksie op die kwessie van die vas. 'n Tweede ding is, ek het gesê eerstens, in tye van hartseer is wanneer ons sien in die skrif mense gevas. Die tweede ding is wanneer daar gevaar is. Ek weet nie of daar in jou lewe letterlik al gevaar kom nie. En is dit so, het hy so deur 'n sleg ding gegaan en hy sit sy vanoggend. Die Here het haar bewaar. Nou, koning Josafat, toe die Moabiete en die Ammoniete die Israeliete wou aanval, het koning Josafat daarvan hier dat hy afgekondig almal moet vas. En hulle het hulle self voor die Here gaan sê, Here, ons is bang. Ons is regtig bang. Ons gaan, is vir ons so ernstig, ons is nie lus vir eet. Esther, koningin Esther, nee, hulle ken die verhaal van Esther en hoe die haar volk uitgewis sou word. Hulle het vir 3 dae lank gevas, sy en haar mede landgenote. Voordat sy na die koning toe gegaan het om te pleit dat hulle lewens, dat die Jode se lewens gespaar word en dan dat Haman van sy plan sal afsien. So daar was gevaar, dit is ook hoekom die mense gevas het. Eerstens van haar was hartseer. Dawid het sy seun verloor. 'N voorbeeld van gevaar, Josafat en Esther in die volk. En dan 'n derde ding is, dit boetvaardigheid, die ding dat jy in sak en as is.
So mense kan beter Afrikaans kan uitdruk. Weer Dawid. Hy het 'n dubbele sonde gepleeg, Batseba en toe Uria, Batseba se man wat hy met 'n hele plan laat doodmaak het. So Daniel het gevas terwyl hy vir God gebid het en vra dat die volk se sondes vergewe moet word. Elia het vir Agab gekonfronteer met God se oordeel en sy groot boosheid. En wat doen Agab, né? Onthou hy is nog goddeloos, hoor 'n bietjie hierso. 1 Konings 21 vers 27. Die koning, is Agab, het sy klere geskeur en rou klere aangetrek en gevas. En hy het in rou klere gelê en moedeloos rondgegaan. Dis wat 'n goddelose koning doen. En as gevolg van Agab se opregte het God hierdie oordeel uitgestel. So selfs hierdie ou, hy wat eintlik 'n grootte saak het, kom en hy gaan in 'n vaste. Nineve, onthou julle Nineve se verhaal? Toe die mense Jonas se prediking hoor, toe die koning hulle oortuig en hulle het in God geglo en hulle het in 'n vasdag gegaan en hulle het gevra, Here, spaar ons net hierdie oordeel. Kan julle nou imagine Bloemfontein, Pretoria of Durban of Kaapstad, iemand, daar kom 'n profeet en sê, die Here gaan julle oordeel, en die burgemeester kondig af, ons almal gaan in vas, en die hele stad gaan vas. Jo, moet dit nie lyk om wees nie. En dan ook is daar gevas, wanneer daar 'n openbaring van God ontvang is, of verkondig is, terwyl Daniel die Romeinse voorspelling van 70 jaar se verwoesting van Jerusalem het oorweeg het hy sê Daniel 9 vers 2 tot 3 het Daniel sy aandag op die Here God gegee om hom te soek deur gebed en smekinge met vas, sak en as. En terwyl hy so gevas het, toe kom Gabriël na hom toe en maak hom bekend, hy openbaring sê vir hom wat gaan gebeur. So, vas hou verband met die openbarings, maar dis nie 'n manier om dit te bereik. Ek gaan nie nou in 'n vas in, sê Here, ek gaan nou vas en nou soek ek hierdie openbarings. So, na so 2 dae dan kom hierdie openbaring, daai formule, dis nie waar dit gaan. Daar is nie 'n formule daar. Maar daarom se vas was 'n natuurlike, diep en desperate soeke na God se wil. Net sy wil, en toe, as gevolg daarvan, kom God, en hy openbaar en hom neergehaal het, wat God gedoen. Nou, partykeer, ek sien dit aan myself ook, dan verstaan ons nie God se wil of sy woord volledig. En, dan vas 'n mens, so dat begrip kan kom. Here, hier is 'n ding in die skrif wat ek seker is wat my van toepassing is. Wat gaan hier aan? Of Here, hier is iets in my lewe, ek weet nie, hier is iets wat gebeur in my lewe wat nie normaal is nie, wat gaan aan? En ons vra dit nie, jy weet, in 'n arrogansie nie, maar Here, wat gaan aan? Ek soek na meer begrip. Ek soek daai openbaring van die Here. Om te hoor, wat gaan in my lewe dalk aan? Wat wil U vir my sê? So, 'n vierde een was, as God het daar's gevas en dan God gekom met openbarings en dit sien net wendig hierdie flashy openbarings in Daniel se geval was dit maar so openbaring hier binne my. Dan ook Jesus het gevas. 'N vyfde rede ook is voordat daar met 'n spesifieke bediening begin het. Toe Jesus voordat hy met sy bediening begin het, sy 3 jaar bediening, was hy in die woestyn vir 40 dae en het hy gevas. So het God hom gereed gemaak vir wat vir hom voor lê. So ek sê weer, alhoewel die onthouding van kos nie, op sigself nie geestelike waarde het nie. As ek nie eet nie, daar's nie geestelike waarde daar nie. Maar wanneer dit die hele eet ding 'n indreek sou maak op belangrike goed wat tussen my en die Here moet plaasvind, dan los ek dit gewilliglik vir 'n dag of 3 of 2.
So ek wil net sê die feit dat ek op hier, daar's baie keer mense wat vas vir gesondheidsredes, daar's geen van hulle. Ons gaan nou nog 'n bietjie verder net by kom met die rol van gebed en maar. Maar ek wil net sê om my kos net te los of om net koffie te los of net wat ook al, is nie op sigself geestelike waar. Dis waar gebeur in die proses. Met die geestelikheid daarom gee. Nog waar haar vroeë bediening gevas is toe die Heilige Gees die kerk in Antiochië beveel het om vir Barnabas en Saulus uit te stuur. Dat hulle begin met hulle bediening onder die heidene, toe die gemeente gevas. En hierdie ouens wat uitgestuur. En weet julle, in daardie dae ook het hulle nie sommer by wyse van 'n volkstelling of 'n meerderheidsstem die ouens aangewys om in die gemeente te dien. Hulle het gevas en gebid. Sê Here, wys U Gees vir ons. Wie moet wat verrig? Wat se taak in die gemeente? Die Heilige Gees het hulle gewys. Hulle het nie onverskillig leiers aangewys of so nie. Dit is ja, ek sê weer, kom ons stem daar. Die Gees het dit aangewys. Hulle aangewys. As ons kyk na die skrif, is daar wanneer daarvan vasgepraat word, is daar feitelik elke keer word daar verwys na gebed ook. Dis wat ek nou nog gesê het oor hoe kom. So vas en gebed loop saam soos 'n mes en vink. Die twee hardloop saam. Mens kan vas of mens kan bid sonder vas, maar jy kan nie vas sonder om te bid. Dis 'n intense gebed. Dis eintlik 'n uitvloeise van 'n hense geestelike stryd voor God. As ek besig is met vas. En dit word gekoppel aan 'n rein hart, geassosieer met 'n rein hart. Hoor wat sê die Here vir Sagaria? Hy sê vir hulle hierso in dit is ja, ek het nie die skrif. In elk geval, hy sê vir Sagaria dat hulle het vir maande lank, vir 70 jaar het hulle eintlik die 5de en die 7de maand gevas. Maar hy sê julle hart was nooit daarin nie. Hulle het gelewe soos julle wil nie. Julle het nog steeds die goed bly doen wat ek vir julle sê moenie doen nie, of die goed wat julle moet doen het julle ook nie gedoen. So hy sê wat help dat julle vas as julle harte nie smag na reinheid voor die Here. Hy sê vir Jesaja, hoor 'n bietjie hierdie ene. Jesaja 58 vers 5 tot 9. Sê die Here vir Jesaja: Is dit nie die vas wat ek verkies het nie, om die bande van die goddeloosheid los te maak, die bande van die juk los te maak en die verdrukte toe te laat en vrygaan, breek elke juk? Is dit nie om die jou brood met die hongeriges te deel nie en die hawelose armes in jou huis in te bring? As jy die naakte sien om te bedek en om nie vir jou eie vlees te verberg, om jou nie vir jou eie vlees te verberg, hoor wat sê, dan sal jou lig uitbreek soos die dag breek. En jou herstel sal vinnig uitspring en jou geregtigheid sal voor jou uitgaan. Die heerlikheid van die Here sal jou agterhoede wees. Dan sal jy roep en die Here sal antwoord. Jy sal huil en hy sal sê, hier is ek. Ja. Is dit nie die vas wat die Here verkies nie? Dan sal hy sê, hier is ek. Ek wil vir ons weer lees. Ek is nie ver van klaar nou nie. Ek wil vir julle weer lees. Matteus 6 vers 16. Moet lees om weer. En wanneer jy vas, moenie lang gesigte trek soos die geveinstes nie, want hulle mismaak hulle gesigte, sodat dit deur die mense gesien kan word dat hulle vas. Voorwaar, ek sê vir julle, hulle het hulle loon weg. Maar jy as jy vas, salf jou hoof en was jou gesig, sodat jy nie die mense laat sien dat jy vas nie, maar jou Vader wat in die verborgene is, en jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergeld. As jy vas, en ek, vandag is dit nie eintlik so deel van my tema, as eerder om te sê waarom ons vas nie, maar as wanneer jy vas, of bedoel, hoe jy moet lyk nie, ek wil nie daarmee afsluit eintlik.
as jy vas. Die Here sê in hierdie verse, wanneer jy vas, moenie lang gesig te trek. Nou goed, ons weet, vas kom weens ernstige situasie, of iets ernstig, swaarmoedig, treur, rou, is nie 'n feestelikheid, en hy sê, moenie vir die ouens wys, dat jy vas. Natuurlik is dit nou nie 'n staatsgeheim, as iemand nou sou uitvra, dan kan jy mos nou maar sê. Maar moenie soos die fariseërs strate toe gaan dan nie. Amper letter. Nee, wat jy moenie honger lyk nie. En ek wou dit hoor. Lyk soos normaal. Was jou hare, kam jou gesig, sê ek ook. Kam jou hare, was jou gesig. Hier word nou gepraat van om die kop met olie te salf ook. En dit het eintlik maar gegaan as 'n deel van die versorging van hulle. So tydens die vas het hulle baie keer geurende parfuum gebruik of met man of die vrou daarom net alles moet nog reg lyk, normaal lyk. So Jesus se punt is dat iemand wat vas moet alles normaal doen. Ek weet Ek weet nie hoeveel keer het jy dalk in jou lewe al gevas, hoe lank jy vas na 'n dag, of is dit nou 2 of 3 dae nie, en waarvan jy vas nie. En soos ek sê, dis nie die doel vir my vanoggend, ek kan miskien net vinnig daar aanraak en afsluit, maar die punt is dat ons alles normaal moet doen, ons moet nie aandag trek. Nou gaan werk jy, en mis jy honger. Ek gaan nou nie vir almal sê, joh, ek is al nou so honger, was nou al dag 2 wat ek vas. Dis nie die bedoeling. Die bedoeling dat ek daarmee aandag trek. So ons moet vas met die doel dat dit nie 'n vertoning is nie. Dis 'n intense ding tussen jou en die Here wat besig is om te gebeur. Jou Vader is wat in die geheim sien. Hy sal jou beloon. Hy sê ek dek jou agter my. Hy sien wat in die hart aangaan. En weet julle, die vas is ook nie 'n voorskriftelike ding. In terme van hoe jy dit moet doen. Daar's mense wat sê, ons doen 'n volledige onttrekking van kos, vir 'n dag, of vir ete, vir 3 dae, 40 dae, hoe kry mense dit reg nie, maar dit moet bo-natuurlik wees. Eet nie kos nie. Ander mense sit dalk met 'n lae bloeddruk probleem. Ek moet af en toe net iets inkry, anders kan ek dalk nie vir 4 dae aangaan. So ek moet dalk net 'n kaasie eet. Dat ek net normaal funksioneer en nie neerslaan by die werk. Net water. As die dinge wat normaal, wat jy normaalweg sou drink, jy net bietjie daarvan onttrek, sê ek los die koffie en die melksuits uit. Drink dalk net my tee, so toe kry. Maar dit gaan daar, dis nie waarna God kyk, dit gaan daar, ek sê, Here, hier sit ding voor my op die tafel. Dit is so belangrik vir my, dat ek net eers hierdie goed gaan agterlos. Ek gaan net eers die kos los. Ek wil hierdie ding met u kom uitklaar. Daar is nie fout met kos nie, natuurlik nie. Maar ek wil dit net eers bietjie agterlos. My hart en u hart net in mekaar kan uitkom, as ek dit so kan stel. Want, en ek wil miskien met die voorbeeld dan afsluit vir die derde keer. As ek nou by iemand aankom, en ek wil die selfoon gebruik daarvoor. As ek nou by iemand aankom en ek sê, man, ek het 'n ernstige ding op my hart, ek soek nou 'n werk, ek het nie werk nie. En wat se werk het jy nou eintlik, kan ek daar by jou, excuse, wat sê jy? Dit en ek sê, wat gaan daar ou ding wag? Hier ou is, hy nou ernstig oor sy behoefte. Ek kom by jou aan, en ek weet jy het die ding op jou hart, en ek sê, ja, praat maar, jy weet, kyk, excuus nie, ek het jou gehoor, maar hierdie ding wat ek heel altyd by my, is in my pad. So hierdie ding van die kos wat ek nou elke dag 3 keer eet, sê ek net vir 'n rukkie, kom op, los het net gebeur. Hier het daar sê, en ek tyd om te eet. Die tyd wat ek nou so maak, die kos te maak, kom ek kon nie die tyd eet. So dit is maar wat dit in essens beteken. Maar is belangrik dat ons vas. Dit hoef nie weekliks te wees nie. As jy dit maandeliks sou wou doen,
Maar ek glo ons het almal iets wat ons die Here voor in die kanaal. Hierdie goed het ek ook hier genoem. So vas is nie onbelangrik. Dit is die deel van jou saligheid. So net iemand een belangrike meer om te sê, ek sit hom weg, ek gee my aandag voluit in. En jy kan self besluit, wanneer jy dit van tyd tot tyd, wat jy nie waar vir jy. Ek sê, hier is nie iets om van God te kry in die hele tyd. Sien dan, Here, wat sê jy? Wat sê jy waar? Vir meer begrip in jy. Dit is my story. Amen. Dankie. Ek ons bid. Here, ek vraag dat hierdie ding wat u vir ons hier noem, die ding van die vas, Here, dat dit in ons harte sal vassteek. Here, dat ons sal weet die belang daarvan. Soos wat ons besig is met ons lewens, dinge op ons bord kom wat ons met u wil uitklaar, wat ons van u wil hoor, dinge wil beter verstaan. Groot dinge wat daar voor lê. Ek wil net onverdind my aandag op u gee. Aan u gee, Here, tussen hier al die gejaagde. Ek wil bid, Here, dat hierdie ding nie vir ons 'n las sal wees nie. Maar 'n intieme nader tot u wat ons sal besef die oomblik as ons besig is daarmee. En ek wil vra, Here, sal u ook aan ons kom openbaar asseblief wanneer ons u nader met vas in gebed. Dankie Here dat u sê dat u ons agterhoede dek. Dat u by ons is. Ek bid Here dat ons harte werklik rein sal wees. Dat ons daarop sal let Here om u gehoorsaam te wees. Nie sodat ons in die goeie boekies kom nie, maar omdat u reeds vir ons 'n geweldige prys betaal het uit liefde om ons met die Vader te versoen. Bid dat ons vas, Here, opreg sal wees wanneer ons doen. In die naam van Jesus Christus. Amen. Dankie. Soos afleiding.